Goeiedag en baie welkom. Is ons aan? Ons net seker maak. Ja. Lyk so. Goeiedag en baie welkom. Ons is by, wat is dit vandag? Dinsdag. En op die kalender van die Jode is ons op die 12de Nisan. Wat het op die 12de daardie Dinsdag 2026 jaar terug gebeur? Wel, basies net een ding. Dit, wat is dit? Daar as jy sien, Judas kom ooreen met die hoëpriesters om Jesus te verraai vir 30 sikkels silwer. Matteus 26 vers 14 tot 16, Markus 14 vers 10 tot en 11, Lukas 22 vers 3 tot 6. En hy maak in goeie Afrikaans, hy maak die beste deal wat hy kan kry met hulle, maak hy met hulle. En hulle kom ooreen op 30 sikkels silwer. Nie is goud nie, silwer. En dit is wat op daardie Dinsdag gebeur het. Niks ander goed wat gebeur het, maar nie opgeteken is in die Bybel nie. Al wat opgeteken is in die evangelies, in al 4 evangelies, is dat Judas het gaan planne maak vir hoeveel kan hy Jesus dan uitlewer, verraai vir hulle. Dieselfde Judas wat gesê het vir die nardusolie kon hulle, onthou julle, wat was dit, 430.000 rand gekry het. Maar hy kom met 'n lewe en dit is 30 sikkels silwer, genoeg om 'n klein stukkie grond te kan koop. Dit was die 12de Nisan Dinsdag. Die jaar 3000, ek dink 56. En dit is dit. Tot môre dan. Môre is dit Woensdag die 13de. Dan gebeur daar heel wat by. Van môre af begin baie dinge gebeur. Donderdag, Woensdag, Donderdag en Vrydag, Saterdag stil, Sondag ook nie baie nie. Maar tot môre dan. Voorspoed, die Here se seën en Yerechogeta Adonai Dishmarecha Yair Adonai Pawani Lecha Wechogonechta Yesa Adonai Pawani Lecha Weasem Lecha Shalom. Die Here se jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig na jou toe draai, jou genadig wees, jou vat, jou ophef en aan jou vrede gee. Amen.